Ons bly op 'n plaas, so min of meer 35, 40 km buitekant die dorp. En is nie so ver nie, behalwe vir die 15 km grondpad wat ons ten minste 2 keer 'n dag ry. Nou, ek weet nie van julle nie, maar dit gebeur baie keer met my wanneer ek na 'n bekende plek toe ry, soos skool toe of werk toe of van die werk af huis toe. Miskien het julle dit ook al beleef, dan as jy by jou bestemming aankom, wonder jy by jouself, het ek regtig al die pad bestuur? Jy is so gewoond aan die pad dat jy nie meer oplet nie, dat jy nie meer dink aan wat jy doen nie. Dis nogal gevaarlik, dis hoekom die statistieke bewys het dat motorongelukke gewoonlik binne 5 km van jou huis af plaasvind. Want dis daai oomblikke wat jy begin ontspan en wanneer jy nie regtig meer kyk wat rondom jou aangaan nie. En dis nogal gevaarlik. Dis nie die slimste ding om te doen om 'n vinnig bewegende voertuig in 'n semi-bewustelose toestand te bestuur nie. En wanneer ek op hierdie grondpad ry, dan word ek selfs baie keer half vaak van al die slaggate en die hobbels waaroor ek moet ry. Maar alles verander wanneer dit die slag goed gereën het. Want dan verander hierdie pad in 'n 4x4 hindernisbaan. Jy begin op hierdie pad ry en dan skielik as die pad toe is onder water, kan jy nie meer onthou waar is al die slaggate en al die klippe wat jy altyd vermy het nie. En daar's stukke op hierdie pad wat so turf is, dat jy net sowel maar die wiel kan los, want die kar gly in elk geval in die rigting waar hy heen wil gaan. Jy het geen beheer nie. Hou die stuurwiel vas, maar is nie jy wat bestuur nie. Ander kere weer is die modder so diep uitgery deur die motors wat voor jou deur daardie modder was, dat wanneer jy in daardie spore beland, kan jy nêrens heen gaan nie. Selfs al is jy in 4x4, jy kan nie uit daardie spore uitkom nie. Jy moet nou maar net aanhou om in daardie spoor te ry, totdat dit nie meer so diep is nie en jy kan uitkom uit die spoor uit. Nou, ons bestuur soms as ons lewens asof ons semi-bewusteloos is. En partykeer laat ons somme iemand anders of enigiets anders ons lewens bestuur. Ons volg baie keer die roete van die minste weerstand. En ons ry in die spore voor ons wat die diepste uitgetrap is. Want dis ons maar die maklikste pad. Ons doen wat vir ons die lekkerste en die gemaklikste is, ons doen wat almal maar doen. Eintlik bestuur ons nie meer nie. En ons luister na advertensies in die media asof dit die Bybel is. Ons laat dit ons stuur. En dan dink ons by onsself, weet jy wat, maar dis seker nie so sleg nie. Want God is uiteindelik tog in beheer. Hy bestuur mos die lewe. En dan is dit wanneer ons so gemaklik agter die stuur raak, dat ons toelaat dat die wêreld ons maar vat waar die wêreld ons wil heen vat. Maar weet julle, dan moet ons ook nie kla wanneer ons skielik op 'n dag besef ons het in 'n gat ingery en ons het nie idee om hier uit te kom nie. Dan moet ons ook nie kla as ons skielik so begin rondgly in ons lewe dat ons eintlik geen beheer meer het nie. As jy die wêreld gaan toelaat om jou te stuur, dan moet jy weet, die wêreld gaan vir jou rondslinger. Dit moet jy verseker weet. En dis waarom Paulus in Efesiërs 4 ons waarsku en sê, ons moet ons eie lewens bestuur. Ons moet ons lewens deur liefde laat bestuur, deur die waarheid. Hy sê ons moet in liefde by die waarheid bly, want so sal ons na Christus toe op pad wees. Dan sal ons nie meer soos kinders wees nie, sê hy. Ons sal nie meer soos golwe op en af en heen en weer rondgeslinger word deur elke wind van dwaalleer as vals leraars ons met hulle slinksheid en lustigheid op dwaalweë wil wegvoer nie. Mag ek en jy dan vandag weer agter die stuur van ons eie lewe inklim. Luister nou na die gedig. Ek staan alweer voor U met my gebrokenheid. Weet nie meer of U my nog 'n keer sal hoor as ek moet vra. Ek sit agter die stuur van my lewe en ek wonder toe o, wie bestuur? Die wiel is in my hand, maar ek is ver van hier. Op pad na nêrens rus ek gelate agteroor. Ag, my motor ken die pad. Hy bestuur homself. Bo oor die gate in my bakwerk is Jesus leef opgeplak. En op my kattebak se roes pryk 'n vissie wat stroom opswem. Alles verloop so glad, ek besef nie eers ek gly nie. Maar tref ek die eerste gat, val al my wiele af. En ek vra, wie het dit so bestuur? En hy vra, wie het bestuur? Tel my op en U vergewe my en leer my weer wat lief.